Heere, ons het die voorreg vanochtend om weer saam in die teenwoordigheid te wees. En ja, Heere, ons het die behoefte dat U ons in ons broosheid sal kom ontmoet. Op die plek, Heere, waar ons U die nodigste het. Ons is bezig, Heere, om 40 dae saam met U pad te stap. En ons weet in 40 dae, Heere, laat U die mens nie onveranderd nie. En dis ons elkeen se gebed. Dat U ons ook in hierdie 40 dae sal verander, Heere. Ja, Heere, dat U vir ons sal aanraak deur die hand van genesing. En dat U ons sal bring, Heere, op 'n plek waar ons die lewe nog meer in oorvloed kan geniet en dit ook aangenaam kan maak vir die rondom my. Wees dan ook in hierdie oggend met ons elkeen. Amen. Baie welkom by week 2. Ons gesels vandag oor my gesin van herkoms. Waar bloed nie kan loop nie, daar kruip dit. Ons ken ook die anders spreek in volksmond, bloed is dikker as water. Ja, waar bloed nie kan loop nie, daar kruip dit. Dit is so dat ek en jy die produk is van ons opgroei. En dit per se bevat baie positief. Daar's dinge waarvoor ons ouer huis, ons ouers, oneindig dankbaar voor is. En ja, miskien sit jy vanoggend hier en sê, maar my omstandighede was 'n bietjie anders. Ek het nie in die tradisionele huisgesin groot geword, met 'n mama en 'n papa nie. As gevolg van omstandighede, het my situasie 'n bietjie anders gelyk. Tereg, dit is so. So kom ons sê vir mekaar, my gesin van oorsprong kan ook wees die huisgesin van oorsprong waar ek groot geword het. Dit kan ook so wees dat ek groot geword het in 'n formele institusie waar ek versorg is as kind. Dan is dit my gesin, my huis van oorsprong. En 'n huis van oorsprong kan ook nie losstaande van die gemeenskap waarin dit gebed is, geneem word. Ons weet, Jesus, Nazareth, die vraag was, kan daar iets goeds uit Nazareth kom? So het ek en jy ook 'n plekkie waar ons groot geword het, waar daar dalk sulke vrae oor gevra is. Dit was dalk aan die verkeerde kant van die spoor. Doodgewoon om in die middestad of in die diep platteland groot te word, het ook 'n wesenlike invloed op my groot word. En laat in my blywende indrukke. Laat in my manier van doen, manier van sê, manier van dink. Soos ek reeds gesê het, dis positief, maar daar kan ook iets wees wat dalk verander nie so positief kan wees nie. En dis juist daarby wat ons wil stilstaan by hierdie tweede week, om vir mekaar te sê, dis maar net nog 'n manier om te sê, kom ek gaan kyk net, of alles wat ek vanselfsprekend aanvaar, die feit dat ek so graag sê, ek is van 'n Merwe en ons van 'n Merwe is so gemaak en so gelat staan, of dit gewoon so gesond is, al dan nie. Soms moet ek eerlik wees met myself, voordat die Here Jesus my kan neem, en van binne af my kan vernuwe. So vir hierdie hele reeks gaan ons elke Sondag net weer vlugtig na hierdie gedeelte kyk. Toe die blinde naby Jesus kom vraai hom, wat wil jy hê, moet ek vir jou doen? Ag Here, ek wil so graag sien, antwoord hy. En dis ons gebed, ons smeking vanoggend, om vir die Here te sê, Here, ek wil so graag sien. Want as ek groot geword het in 'n huishouding, ek self is op 18 uit die huis uit. So vir 18 jaar was dit my blootstelling.
Dit is voor mij vanzelfsprekend. Dit moet so wees. En so is mijn blueprint geprogrammeerd. Maar toen ik getrouwd is, het ik achtergekomen, daar was een andere manier van doen. Daar is een andere manier van gesin wees. En na die ontdekking het geleid dat sekere dinge nie meer gedoen en gesê word nie, ander dinge wel. So ja, kom ons sê in hierdie oomblik vir die Here, Here, in hierdie ochtend, ek wil so graag sien. Net een herinnering weer, waarmee is ons bezig? Selfkennis, verlede keer was dit net Gods kennis om te leer leef met Jesus. Deel my liefde. Dit het gegaan oor 'n nuwe manier van leef. Die doing gedeelte. Hierdie jaar staan ons stil by being, my mens wees. En die uitkomst is nie 'n beter manier van leef nie, maar 'n beter manier, 'n nuwe manier van mens wees. So ja, net weer daar die herinnering. Ek is besig met myself en ek gaan nie vanoggend stamp en sê, hierdie is nou vir jou, luister. Gee aandag. Nee, kom ek fokus op myself. Wees besig met myself. Gij sê, sonder dat ons altyd bewus daarvan is, word ons gedrag op 'n sekere manier geprogrammeer. Daarom is het belangrijk om bewus te word van hoe die gesin waaruit ek kom en die opvoedingsstelsel my eie lewe gevorm het. Want ek kan dan besluit of ek hierdie lewensvoorskrifte wil oorneem en wil verander. Ek kan net namens myself praat. Ek het groot geword in Pietersburg. Ons het gebly letterlik 'n kilometer van die lugmagbasis, van waar feitelik alle aanvalle geloods is. Daar was 'n magdom van vegvliegtuie. En die hele dorp het geweet wanneer daar 'n aanval kom. 'N dag of twee voor die nuus het ons gehoor hoe styg die vliegtuie op een na die ander. Ons het weerbaarheid gehad op skool. Maar ek glo weens die bedreiging om 'n dorp te wees waarin die sleutel lughawe van die weermag geleë was, is ons weerbaarheidsperiodes anders ingerig. Vandag as ek as 'n volwassene gaan stilsit en terugkyk na daai tyd, besef ek watter vorming dit op my gehad het as 'n kind wat daarin groot geword het. Wat aan my geleer en gekommunikeer is, dit was deel van my vorming en ek kan dit nie ignoreer nie. Elkeen van ons is deel en word groot in drie huisgesinne. Ons noem die een die rooie, die huisgesin van God, dis waar ons deel is van 'n gemeente, die liggaam van die Here. En 'n gemeente, die liggaam van die Here, het op mekaar 'n invloed. En daardie invloed moet en behoort goed te wees, want ons tree op vanuit dieselfde riglyn, die woord van die Here. So ons sê, ons gedrag behoort grotendeels bepaal te word uit daardie deel van my huisgesin. Die hartseer is, dit is gewoon nie waar nie. Ons land is 'n sprekende voorbeeld. 90%+ Christene. Maar die gebrokenheid in ons land klop nie met ons belydenis nie. 'N tweede gesin, die huidige gesin, of het 'n getroude gesin is of my opset anders lyk, maar waar ek op die oomblik leef, bly, slaap, sosiaal verkeer, is waar my gedrag uitgeleef word. Maar daai gedrag behoort te kom enerzijds van die huisgesin van God en dan die belangrikste, my gesin van oorsprong, soos ons reeds gesê het. Dit bepaal my gedrag meer as wat ek ooit kan dink. Waar en hoe word ek gevorm? Die belangrikste is, ek moet dit herken. Ons het verlede week vir mekaar gesê, erken van daardie simptome wie ek is en wat ek doen. En ja, kan ek sê baie dankie vir die oorweldigende reaksie wat ons verlede week gekry het. 154 persone wat hier gesit het, het gereageer. Die meeste wat ons nog ooit met 'n erediens
proefneming teruggekry het. Interessant, die 12 symptome wat ons verlede week met mekaar gedeel het, toe ons het gaan neerskryf, 4, het by beide die mans en die vrouwe bo uitgekom. Ek lees hulle graag vir jou. Ons bekommer ons oor dinge waaraan ons niks kan doen nie. 2, vermy konflik terwille van vrede. 3, ignoreer of ontken negatieve emoties van woede, hartseer en vrees. En die 4de een, ek steek my gebrokenheid, swakheid en mislukkings weg. En soos ons beloof het, ons gaan hierdie 4 thema's vat, na hierdie reeks, of ons het op 'n maandag aan saam verder gaan ondersoek, maar ons gaan dit nog verder neem. Want dis die 4 symptome wat ons as 'n geloofsgemeenskap, manlik en vroulik vir mekaar gesê het, ons mee worstel. So ja, hierdie week wil ons herken dit wat in my leef, waar bloed dikker is as water. Wat sien jy daar agter? Net vir 'n oomblik, wat sien jy? En ek gaan nie vra dat jy die hand opsteek en reageer nie. Jy weet wat jy sien. Die interessante is, jy kan net een van 2 dinge sien. Jy kan of sê, ek sien 'n tronksel, ek sien 'n donker vertrek, ek sien dik staal raamwerk, wat iemand moet binnehou, wat iemand sy of haar vryheid ontneem. Of, jy kan sê, wow, een van die mooiste tonele van die Hartbeespoortdam wat ek nog gesien het, die Magaliesberg wat daar agter majestueus uittroon, hierdie moet lente of vroeg somer wees, as ek kyk na die ongelooflike groen van die struike daar buite hierdie vertrek. Dieselfde vertrek, maar 2 totaal anderste maniere om te kyk na die vertrek. En of ek nou hierdie raak gesien het, en of ek hierdie raak gesien het, dit gaan nie oor reg of verkeerd nie, maar het gaan veel dieper, dit gaan oor hoe ek geleer is om na die lewe te kyk. En omstandighede maak dat 'n gesin 'n bepaalde kyk na die werklikheid het. Sla maar net die koerant oop. Sien hoe daar gekyk word na die lewe as ek in 'n plakkerskamp bly. Sien hoe ek kyk na die lewe as ek op Clifton strand bly in 'n eiendom wat sopas 68 miljoen rand gewaardeer is. Dis die teenpole van wêrelde om in te leef. Maar as ek groot geword het in Clifton, gaan ek op 'n bepaalde manier na die lewe kyk. As ek groot geword het in 'n plakkerskamp, wat sy naam ook al mag wees, gaan ek op 'n ander manier na die lewe kyk. En so kyk ek en jy ook. En die belangrikste is, as ek in 'n huwelik is, as ek in verhoudings is, ons kyk na dieselfde lewe. Ons sien dit anders. En as ek nie gaan ontdek hoekom ek kyk na die lewe soos ek kyk nie, gaan ek nie waardering kan hê vir ander wat van my verskil nie. Ja, dit bring ons terug by die ysberg, die 10% bo, die 90% onder die oppervlak. Hierdie week kyk ons na ander dinge. Ons kyk na dinge soos geld, sukses, God, seksualiteit, huwelik, sport ensovoorts. Ons gaan 'n bietjie later hierby stilstaan. Maar die vraag is, hoe het ek geleer? Wat was my belewenis? My eerste belewenis van geld. Watter merke het dit op my gelaat, positief of negatief? Die hartseer is, 'n sirkus olifant het iewers as 'n klein olifantjie geleer. Hierdie toutjie is sterk genoeg om my hier te laat stilstaan. En dan as 'n volwasse, uitgegroeide olifant, wat 'n paar ton weeg, dieselfde toutjie, hou daai olifant vas, waar daai olifant buite sirkus staan. 'N olifant wat in homself, in haarself, die krag het, om 'n boom van hierdie dikte, met een slag te breek, of om te stoot, word geknielter, deur 'n tou dunner as my vinger. Hoe is dit moontlik?
Want toen die olifantje klein was en vatbaar was, verander sy idees, indoctrinering, is die olifantje geleer, hierdie touw is baie sterk, en dit bind jou. En dis die hartseer wat hier gebeur, in ons gesinne van herkomst soms. Ek word geleer, bijvoorbeeld, jy is eintlik maar net dom. Jy is eintlik nie goed genoeg nie. Jy lyk eintlik nie so mooi nie. Die rest van my lewe glo ek dit. Ek is nooit goed genoeg nie. Daai ding toukie bind my die rest van my lewe. En die terugkyk na hoe jou gesin van oorsprong jou lewe gevorm het, gaan het nie oor disrespek of beskuldiging nie, maar herkenning. Dinge soos rolle en posisie binnen die gesin, konflikhantering, kommunikasiepatrone word baie maklik oorgedra vanaf ons gesin van oorsprong na die huidige gesin en verhoudings. Met die jare word die draaiboek van my lewe binnen die gesin konteks geskryf en hierin bly die ouer die hoofskrywer. Hierdie draaiboek sê watter rol ek gaan speel, watter gedrag gepas is. Dit bepaal my verwagtinge, reëls en waardes. Gys van Skoor. En dis belangrik dat ek en jy dit vir mekaar sê. Ek self is 'n ouer. In my huis het daar 3 seuns groot geword. En ek het foute gemaak. Ek is nie in staat om 'n volmaakte huishouding daar te stel nie. Ek is nie in staat om 'n volmaakte voorbeeld te stel nie. So as ons teruggaan na ons eie gesinne van oorsprong, is dit glad nie met die doel om die wat daarvan deel was, of het my ouers is of wie, om hulle nie te respekteer nie, of te kritiseer, of sleg te maak nie. Dis gewoon om eerlik te wees met myself oor my wortels en die invloed daaraan in die hier en nou. En dit vra soms optrede. Ons kom daarby so rukkie later. Die wonderlike. Nasaret kan iets goeds uit Nasaret kom. Jaas gaan het vier vandag. Hy wat die verskil gemaak het in my en jou lewe, onherroepelik, het uit Nasaret gekom. Die Here kan ook dit wat nie goed was nie, gebruik. Kom ons lees, Genesis 50:20. Dis aan die heel einde van die verhaal, toe Josef se broers voor hom staan, en hulle sê, Josef, ons het gesondig teen die Here, teenoor jou, teenoor ons vader, toe ons jou as 'n slaaf verkoop het. Josef se antwoord, julle het 'n vreeslike ding gedoen, maar God het die slegte ding in iets goeds verander. Baie mense leef vandag, en het kos, omdat julle my daardie dag verkoop het. Maak dit reg dat hulle hom verkoop het? Nee. Wat het gebeur? Die Here het dit gebruik. Romeine 8:28 sê juist dit. Ons kan nou van een saak seker wees. God gebruik elke ding wat in ons lewens gebeur om sy doel te bereik. Vir ons wat vir God lief het, werk alles tot ons beswil uit. Die ou vertaling sê alles sal ten goede meewerk vir die wat hom lief het. Maar dit is so kort en krachtig, dit lei dikwels tot 'n misinterpretasie, dat alles wat goed is en lekker is en mooi is, dis nie wat daar staan in die Grieks nie. Dit is die waarheid en die inhoud van Romeine 28. God het die slegte ding in iets goeds verander. So ja, maak nie saak wat ek ontdek op my reis terug, na my wortels, my gesin van herkomst, waar ek groot geword het nie. Al moet ek vanoggend vir myself sê, van dit was nie goed nie. Kan die Here dit gebruik? Kan hy iets goeds daarvan maak? So kom ons gesels 'n oomblik oor dit wat julle gaan sien op bladsy 16 en 17, en wat jy die week regtig waar biddend by die Here se voete moet gaan sit. Geld. As kind word my persepsie van geld gevorm, daai eerste 0 tot 6, 7 jaar. En wat was die situasie
in my en jou ouwe reis. Het ek en jy elke dag gehoor dat daar net beklei word oor geld? Het ek en jy groot geword met die perceptie geld is 'n ewel? Of jy nou te veel het of te min het, dis alwaar ma en pa beklei. Het jy groot geword in 'n gemiddelde huis wat net by die broodlyn geleef het, soos die meeste van ons? Dan het ons 'n ander persepsie gehad van geld. Die voorsiening en die brood nodige. Maar dinge wat nie op daai lys is nie, is dinge soos die plek waar ons bly, die kar wat ons ry, die klere wat ek dra. Dit het die teelaarde geword vir boelies om ons te verwond. Dalk het jy ook vanoggend die ervaring dat dit was nie vir ons lekker as ons iewers stop en almal moet sien wat se kar ons ry nie. Dit was nie vir my lekker dat ek die klere moes dra wat ek gedra het nie. Ek is gespot en daarom het ek nie vrymoedigheid gehad om enigszins 'n partytjie op skool by te woon nie. Daar kan jy ook sê, ek het ook by die kerk gekom. En daar was ook maatjies wat neerhalend gesê het, het jy alweer dieselfde rok aan? Geld, hoe ek het sien, die nut daarvan, dis gevestig in my grootword jare. Sukses. Wie en wat definieer sukses? Die hartseer is as kind ontwikkel ek die persepsie van wat is sukses. En soms is dit al wat ek nastreef, my hele lewe. Die ander kant van die muntstuk is dat sukses vir my voorgehou word, juist dit wat ma en pa nooit kon bereik het nie. En my hele lewe is ek in hulle hand 'n marionet om hulle onvervulde drome te probeer vervul. Want dis sukses. Wat sê die wêreld vir my? Kwalifikasies is sukses. Ons is twee kinders in die huis. Die een het gaan studeer. En wat van my, die ouetjie wat nie studeer het nie? Ek is gewoon net nie goed genoeg nie. Die hartseer is, ek dra dit met my saam, my hele lewe. Iemand wat ek baie, baie goed ken. Amper 60. Hy glo vas. Hy is nie goed genoeg nie. Gewoon omdat hy nie kon studeer soos ander nie. Die Here het hom ander gawes gegee. Wonderlike gawes. Die hartseer is, ek dink hy glo dit omdat hy dit vir homself sê. Die huis waaraan hy groot geword het, is dit nooit gesê nie, want dit was huis vol liefde. Ongeag wie jy is. Vriendekring, familiekring, het dit nog nooit gesê nie. So daar is net een ou, wat by die wêreld die saadjie gehoor het, as jy nie studeer het, is jy nie goed genoeg nie. En as kind waarskynlik dit op toepassing gemaak, van homself. Wat is sukses? God. Jou godsbeeld word gevorm in die huisgesin. Het jy ook dinge gehoor soos die Here sien wat jy doen? Jy is nou besig om liewe Jesus se haartjie baie seer te maak. Wat 'n godsbeeld ontwikkel by so 'n klein kindjie? Die Here is iewers daar buite, maar hy's kwaai. En hy kyk vir my. Hy hou my dop. En al wat ek eintlik tot in staat is, ek kan net sy hartjie seer maak. Dis al wat ek kan doen. Waar moet ek ontdek, God is 'n liefdevolle vader, as ek dit nie in my kindsbeen daar in ouerhuis ontdek het nie? Dis iemand wat my op sy skoot tel, dis eerder die oupa figuur, wat nadat papa en mama my geslaan het, want ek het dit verdien, ek was stout, oupa tel my op sy skoot en sê, dis alright, jy gaan dit nie weer doen nie. Maar daai beeld is soms nooit by my en by jou gevestig nie.
Hoe sien jy God? En waar het jy jou siening van God gevorm? Seksualiteit. Elkeen van ons as volwassene het 'n baie sterk opinie oor seksualiteit. En daai opinie is of baie goed of baie sleg. Maar waar het dit gevorm? Waar het ek ontdek wat is seksualiteit? Het ek groot geword in 'n huishouding waar ek kon aflei, maar dit is iets moois. Dis iets goeds. Statisties het ek dalk groot geword in 'n huishouding waar ek 'n persepsie gehad het, dit was die oorsaak van my ouers se huwelik wat verbrokkel is. Die hartseer is, as 'n klein kindjie, op een of ander manier word ek gekonfronteer met die konsep seksualiteit. En dan sal my gedagte wêreld inhoud daaraan gee. En ek sal rondom dit 'n opinie vorm. Ek deel dit met 'n tong in die kies, ons drie seuns. Ek en Mariaan was altyd openlik, maar agter toekamerdeur was die seuns nooit beskore om te wees nie. So hulle het hulle eie persepsie gehad van dit wat daar gebeur en hulle afleiding van wat dit is. So ons het een naweek teruggekom van 'n huweliksverrykingsnaweek af en toe ons by die huis inkom, toe is die drietjies daar en hulle wag vir ons. En wat sien ons hier in die gang is 'n klomp roosblare en die deur is toe. En toe ek en Mariana in die kamer kom, is die bad getap. Die wasbak is vol ys. En my oudste rooi wyn is in die ys oopgemaak. Maar hulle moes iewers gesê het, dis eintlik wat nou moet gebeur na so 'n naweek. En wat hulle gedagte wêreld ook al was, hulle het dit een en een by mekaar gesit en gesê, wel, dis waarskynlik goed en mooi. Maar dis die hartseer. Ek en jy vorm deur ons gedrag ons kinders se persepsies. Dieselfde geld vir die huwelik. 'n Kind kan ervaar die huwelik is die grootste geskenk of 'n kind kan ervaar die huwelik is die grootste strafkamp waarin jy jouself ooit vrywilliglik kan begewe. En daai konklusie word slegs gebaseer op hulle eie ervaring van hulle ouers se huwelik. Ek weet nie wie van julle kyk Survivor nie, ek en Marianus lief om dit te kyk, so ons neem dit op en ons naweek 'n kans het. Reeks 41, die oorspronklike reekse, is nou op die oomblik aan die gang. En daar's 'n sterk jong dame, baie atleties. En dit kom by die eerste tribal council, wat sy nou iemand se naam moet neerskryf wat uitgestem moet word. En hierdie atletiese, sterk jong vrou, bars in trane uit. En sy sê, ek kan nie kies nie. Sy sê, toe ek 5 jaar is, toe is my ma en pa uit mekaar uit, en hulle het my voor hulle kom sit, en hulle het gesê, kies nou by wie jy gaan bly. Sy sê, en ek het my ma gekies, my pa het in trane uitgebars, en tot vandag toe, ervaar ek het om die grootste onreg aangedoen wat 'n mens kon. En hier sit sy. Sy moet gewoon 'n naam neerskryf. Maar wat kom terug? Al daai seer borrel oor en sy sê ek kan nie. Kan nie iemand kies tussen ander en sê jy moet huis toe gaan nie. Die invloed van my opgroei wêreld, my gesin. Sport, ontspanning en rus. Ons kan ure daar gesels, ons ken almal die verhale rondom die 19de pytjie en die smeer. Elkeen kan positief of negatief wees, maar waar leer ek die evaluering, positief of negatief? In my ouerhuis. As ek, as volwassene, oneindig lief is vir visvang, waar het ek het geleer? By my pa, langs die viswaters. Ontspanning. Dit klink so maklik en dit klink iets wat net lekker kan wees. Maar waar leer ek wat is ontspanning? My gesin waar ek groot word. Ons het groot geword in Pietersburg, my pa het daar gewerk. Die res van die familie was almal in Port Elizabeth.
Ons kon nie kort afgaan en gaan kuier nie. Ek onthou goed, dit was die tyd van petrolkoupons en jy moes op 'n stadium by die polisiekommissaris toestemming kry as jy wil ry en dit was nie maklik nie. So, ons wêreld was in Pietersburg. Ons vriende was in Pietersburg. Ons ontspanning was kuier saam met vriende. Ek en Marianne trou. Die hele familie bly in Rustenburg. Hulle ontspanning is familiegerig saam met die familie. Dis buite my verwysingsraamwerk. En nou het ontspanning. Want ek wil hierdie naweek ontspan en sy wil hierdie naweek ontspan. En ek sien die ideale naweek is 'n kuier Saterdag aan saam met vriende. Sy sien die ideale naweek as Sondag na kerk ry ons Rustenburg toe. Ons gaan kuier by die familie. Twee werelde. Ons is anders gevorm deur omstandighede. Ons gesin van herkoms. Rus. Ook weer eens 'n eenvoudige term, maar so kompleks om dit uit te voer. Waarom by wie het jy geleer? Wat is rus? En hoe rus 'n mens? Komplimente gee en ontvang. Ek dink, mag ons die laaste generasie wees, wat in 'n sekere sin so groot geword het. Maar dit was die tydsgees, as jy in my ouderdom is, hoe ons groot geword het. Komplimente is gewoon nie gegee nie, hoekom nie? Want die woord sê, jy moet nederig bly. En die oomblik as ons nou komplimente begin gee, wat gebeur? Jy gaan groot kop kry. So kom ons gee eerder nie komplimente nie. Die teendeel is waar. Soms was daar negatiewe komplimente. Jy is 'n idioot. Jy sal eendag tot niks kom nie. Ek onthou een van die seerste oomblikke wat ek saam met iemand beleef het. 'N man in sy 60s, uiters suksesvol, baie vermoond, wat hy soos 'n baba, hy kom nie los van wat sy graad 3 juffrou gesê het nie, jy sal in die lewe niks bereik nie, jy is 'n idioot. Hy kon dit nooit afskud nie, want op daai ouderdom is my verstand nie ontvanklik genoeg om te kan onderskei tussen wat gesê word en wie dit gesê word. Daai ouderdom is wat my juffrou sê, alfa en omega. Of papa en mama. Dit kan ook hulle wees, wat so iets kon gesê het in jou lewe. Hantering van woede. Na ek klaar is met my preek, met al die voorbereiding, kom daar gister op Marula Media, een artikel, hartverskeurend, maar het sê precies waar ons vandag gesels. Dis 'n moeder wat gesels oor haar seun wat gearresteer is vir moord. En sy sê, hy is die produk van hulle huwelik. Meer nog, hy is die produk van sy pa se hande, sy pa se grootma. Sy sê, sy het die huis verlaat, want geweld het haar daar uitgedwing. Toe die huis seentjie 2 jaar oud was en sy sussie 9. En na al die jare se mishandeling, het hierdie meisiekind haar lewe geneem op 19, sê sy. En haar kleinseun het weer sy lewe geneem op 16. Want hierdie siklus, hierdie kring van geweld, het net aangehou, die woede. En haar seun, sy sê hy het dieselfde gaan doen in sy verhouding was dit haar man met haar gedoen het. En sy het gevlug voor dit te laat is. Die jong dame nie. Sy is doodgemaak in hierdie geweldsituasie, woede uitbarsting. So ja, woede. Hoe is ek en jy geleer? Want om woede positief te hanteer, lei tot groei. En iewers moet ek en jy
ook leer, maar wat maak ik met mijn woede? Want moede is een echt menselijke ervaring. Ons moet nooit vergeten dat Jezus ook in woede die tafels omgekeerd het. Maar daar is een rechte en een verkeerde manier. En wat is die manier wat ek en jy ingevorm is? Interessant, ek denk sommige van ons het die gewoonte om te onttrek, en baie sal dan sê, die onttrekking is as gevolg van die bang wees van die woede uitbarsting wat kom. Erkenning en hantering van verliese, mislukkings en teleurstellings. Die samenleving wil nie dit sien nie. En anders as nou in ons tyd was daar nie iets soos sosiale media nie, maar nou op sosiale media word doodgewoon jou mislukkings en wat ook al uitbassein en letterlik die wêreld vol versprei. So wat is gedoen in die ou dae? Dis weggesteek. Ongehuwde swangerskap is weggesteek. Sissy het gaan kuier by die familie vir 11-12 maande. Jy het nie gepraat oor drankmisbruik in 'n gesin nie. Dis geswyg. Ja, en dan sou ek die jaar nie deurkom nie. Eerder as om 'n jaar blootgestel te word in dieselfde skool, as ek sommer uitgehaal in 'n nuwe skool gaan sit. Want ons kan nie erken as daar sulke dinge gebeur nie. Maar as ek dit geleer is, word dit 'n lewenspatroon, rig ek my eie lewe ook volgens dit in. So rukkie terug was daar op TV 'n reeks rondom die pa en sy drie seuns wat op die plaas, ek dink sy naam is nêrens gebly het nie. En skitterende reeks. Dit gaan oor die disfunksionaliteit van hierdie pa. En hoe al drie seuns disfunksioneel groot geword het. En in elke verhouding wat hulle staan, disfunksioneel is. En hoe dit weer oorspoel na die volgende geslag. Hoe een van die seuns se seun het wat skrander is en swem. En terwyl hy besig is met sy gala, kom sy pa dronk daaraan. Maak 'n verskriklike moles op die paviljoen. En nou word hy die fokuspunt van die boelies in die skool. En al wat hulle hoef te doen is om hom die foto's te wys van sy dronkpa by die gala. Daardie erkenning van verliese, mislukkings, teleurstellings. Rasse. Hartseer, maar ek en jy word in gesinsverband as klein kind geleer wat is respek, menswaardigheid, wie respekteer jy en hoe respekteer jy. En ons land met sy trekrekord rondom rasse, waar staan ek en jy? Die gemeenskap, die huisgesin waarin ek en jy groot geword het, wat het ek en jy daaroor geleer? Ek dink al wat ek en jy kan doen is om eerlik te wees, dit te gaan besoek en te sê, Here, as ek iets moet verander, wys my. As ek vanoggend vir jou vra, beskryf jou ouers se verhouding. Is dit maklik, is dit moeilik? As ek ander vra, by dit kan vra. Wat het jy raak gesien tussen jou ouers, dat jy vir jouself kan sê, maar hulle was lief vir mekaar. Wat het hulle gedoen? Het hulle mekaar aangeraak? Het hulle dit gesê? Het hulle mekaar vasgehou? Hoe het hulle omgegaan met verjaarsdag, Valentynsdag en dies meer? Hoe die verhouding van jou ouers gelyk? Want dit dupliseer jy. Dit wat jy gesien het, is dit wat jy doen. Ek kry dit baie keer as ek in die studeerkamer besig is, die een wat sê, maar in ons huishouding was dit net taboe. Geen liefdesbetuiging, geen aanraking, geen nabyheid.
Dit is per se niet verkeerd nie. Maar ik trouw met iemand in wie sy huishouding oorvloedige aanraking, oorvloedige contact, oorvloedige woorden was. So nou die een een behoefte aan en die ander een het een aversie aan. Want voor die een is het te min, voor die ander is het te veel. Weer eens, het gaan nie oor een saak of reg of verkeerd nie. Maar om eerlijk te wees waar het vandaan kom en saam die toekomst beter te maak. Baie moeilike een. Hoe het julle as gesin oor gevoelens gepraat? Hoe het julle julle gevoelens gekommunikeer? Ek sal nooit vergeet nie, iemand sê vir my in die studeerkamer, ek het nooit ooit in my huishouding ooit gesê hoe ek voel nie. Hoekom nie? Ek is gesê om stil te bly. 'N kind word gesien, 'n kind word nie gehoor nie. Sommige sal ook vir jou sê, in ons huishouding, die oomblik as jy 'n opinie het oor wat ook al, is dit ervaar as disrespek. Rammetjie uitnek. So, waar het ek en jy geleer om gevoelens te deel? En dit is so, ek dink ons manne is baie meer skuldig as ons dames. Vir ons manne is dit soms baie moeilik om oor ons gevoelens te praat en om dit te deel. Weer eens, dit is nie reg of verkeerd nie. Waar kom dit vandaan? En waarom is ek so versigtig dalk om my gevoelens gewoon net te deel? Hoe is jy aanvaar in jou gesin van oorsprong? Aanvaarding is die mees basiese behoefte wat enige mens kan hê. Ons kan nog alles anders wegvat. Ek wil net aanvaar word. Is dit alles wat ek oor het, het ek genoeg om te leef. Maar as ek dit nie het nie, kan ek die res hê, dis nooit genoeg nie. Daarom kry jy, as jy die autobiografie van die wêreldse rykstes lees, met alles letterlik die wêreld in pag, is daar hierdie stuk innerlijke seer, want ek behoort nie. Ek het nie 'n plek waar ek aanvaar word nie. Ek het nie 'n veilige tuiste hawe nie. Een van die seerste autobiografie om te lees, is die van Steve Jobs. Gaan lees dit 'n bietjie. So die vraag is, wat jy ingepas in jou gesin, in jou grootwordplek? Was jy die swart skaap? Was jy die blink sterretjie? Was jy die oudste? Was jy die jongste? Was jy die middelkind? Want elkeen van hierdie faktore het 'n bepalende invloed op die persepsie van is ek aanvaar of is ek nie aanvaar nie. En wat gebeur? Alliansies vorm. Wat baie keer gesinne kan opbreek, gesinne kan verwoes, omdat ek aanvaar, ek is meer word meer aanvaard deur pa, sal ek pa steun in alles, of hy reg of verkeerd is, en het voel vir my, ek word net meer aanvaard. En op die einde van die dag, word maar die verstoteling. Maar waar gaan het in wese, aanvaarding, of nie? Die reëls vir aanvaarding, word ook in die huis geskryf. So as jy iemand in jou lewe makkelijk aanvaar, en ander moeilik aanvaar, gaan hierdie week en vraag vir jouself af, hoekom? Wat is my kriteria vir aanvaarding? Waar is daai kriteria gevorm? En heel dikwels is dit in my gesin van oorsprong. Daar is ek geleer, as iemand die volgende doen, trek om of haar nader. As iemand die volgende doen, stoot daar die persoon weg uit jou lewe. Een laaste facet, hoe het jou gesin hulle godsdienst uitgelewe? En dis belangrik. Godsdienst moet 'n samebindende faktor wees. Godsdienst moet 'n gesamentlike reis wees, waar ons ons vreugde in die Here nie te ontdek nie, maar vermeerder, waar ons ons lewensdoel saam ontdek en saam inrig.
baie sal sê, in ons huishouding is godsdienst so my keel afforceer. Nee. Anders sal sê, die slegste vir my was, pa en ma het op 'n sekere manier opgetree by die kerk, maar o, wie as ons by die huis kom? En dan klop dit nie. As dit dan hoogheilige Christene is, nee. Ek het dit al gedeel, maar dit is baie jare terug. Ons seuns was nog klein. Hulle was vir 'n rugbykamp, daar aan die kant Beestekraal in Noordwes. En ons as volwassenes het in 'n karavaanpark daar iewers gebly, en bedags is ons dan nou soentoe om hulle te ondersteun. En op Beestekraalkie is daar 'n algemene handelaarkie, en dan is daar 'n drankwinkelkie langsaan. Onnodig om te sê, daai tyd van die jaar, daar verskriklik warm. So ek glip weg en ek gaan kry vir ons ietsie kouds, nou staan ek ook maar hier in die drankwinkelkie. En hier voor my is 'n groot, groot boer van die omgewing. En agter die toonbank is 'n matriekmeisiekind. Seker haar vakansiewerk. Die gesprek wat plaasgevind het, was absoluut onbetaamlik. Dit is my beurt is, ek kon nie anders as om net te sê, ek is jammer. Nie alle ooms tree so op nie. Wat het sy vir my gesê? Oom, hy sit in die voorste bank in ons kerk. Ouderling. Daai persepsie, by daai kind, hoe hierdie gemeenskap godsdienst uitgeoefen. En dis die vraag wat ek en jy onsself ook moet afvra. Ons huisgesin, hoe rig ons godsdienst in? Maar waar lê die wortels? Wat het ek geleer? Wat het ek raak gesien? Hoe doen ons dan die dinge wat ons doen? As ons dit dan hierdie week doen, wanneer ek en jy besig is om na hierdie 14 faktore te gaan kyk, waarin moet dit ons lei? In die eerste plek, my eie gedrag moet ek gaan herken. Verlede week het ons gesê, vir daai simptome, erken jouself. Kies 'n paar waarmee jy gaan werk, wat jy vir die Here wil gee en sê, hierdie is faktore in my lewe, simptome, wat ek verander wil hê. Hierdie week moet ek my gedrag gaan herken. Wat ek doen, kom van iewers af. En ek het gaan ontdek waar dit vandaan kom. Want ons leer daai gewoontes aan, en sommige is onvolwasse. Dis onvolwasse patrone uit 'n gesin van herkoms. Maar ek en jy die geleentheid om 'n nalatenskap te hê waar die gedrag anders is. Iewers moet ons die siklus breek. Hierdie moeder, as sy terugkyk, sê sy, die grootste fout wat sy gemaak het, was om daai dag uit te stap. Want sy was bang, sy sal sterf in daai huwelik. Maar as sy nie uitgestap het nie, dis maklik nou om terug te kyk. En miskien die polisie te betrek, of wat ook al, op 'n ander manier, kon die siklus gebreek het, dat haar seun nie gedoen het wat hy gedoen het, dat haar dogter nie sy haar eie lewe geneem het, as gevolg van die omstandighede, en die sy seun ook nie. Ek en jy kan 'n ander nalatenskap hê. En ek dink die belangrikste is, gaan herbesoek weer week 1. Ons het daai 4 faktore, die 4 simptome met mekaar gedeel, wat die grootste uitgekom het, uit ons as gemeente. Maar jy het jou unieke nommers. Watter van hulle het jy dalk vanoggend gaan vind? Waar kom dit vandaan? Want dis die, as ons die Here wil vra om ons te help, moet 3 dinge gebeur. Ek moet eerlik wees, so ek erken of herken hierdie sake. Tweede ding is, ek moet 'n doelbewuste wilsbesluit maak om te sê, ek wil dit verander. By my stop dit, dit gaan nie verder na volgende geslag nie. En die derde ding is, ek moet die Here vra om my te lei op die pad. Want dis commitment. Vergifnis is 'n proses. Ek vergewe eenmalig, maar dan begin die proses om dit af te handel.
Om gedrag te veranderen is diezelfde. Ik maak die keuze, maar dan begin ik om dit te leven. En soms moet ik gaan jammer zijn. Soms moet ik dingen gaan anders doen. Ons het nou die voorrecht, ons het reeds 2 dochters bijgekry. Maar hulle het groot geword in ander huise. En dit was al voor mij nodig om te gaan sê, my kind, ek is jammer. Dit wat jij nou beleef, ek is die oorzaak daarvan. Ek het my kind so groot gemaakt. En dan moest ik sê, vir my seun, maar dit moet verander. Terwille van haar moet dit verander, maar ek het ook geleer. Ek was verkeerd, ek moes jou nooit so geleer het nie. En dan sê ons in haar teenwoordigheid, ons vraag die Here nou dat ons gedrag kan verander. En sy word saam met die Here mederolspeler om gedrag te laat verander. Anders gaan die reeks vir my en jou niks beteken nie. Anders gaan die Here vir my en jou nie naby kan wees en help nie. Want daar gaan struikelblokke wees. Partykeer is het so makkelijk om te sê, ek is nie soos my ma en pa nie. En ek het in laerskool daar al gesê, ek sal eendag nooit wees soos my ma en pa nie. Wie is jy om te sê, ek is soos my ma en pa? Soms is ou net gewoon te skaam, om dit eerst te herken, of om daar te gaan. Of dis dalk te seer. Of ek sukkel om my identiteit uit te leef, dis so vervleg in my situasie van waaruit ek kom. Soms wil ek nie hoor wat 'n ander se opinie is nie. As ek nie bereid is om te luister nie, as ek nie 'n leerbare gees het nie, ek en Marianne kom uit verskillende gesinne. Ons het 'n los manier van funksionering gehad, want ons familie was ver, hulle het 'n hegte manier van funksionering gehad. Hulle familie was nabij. Is nie reg of verkeerd nie. Maar is 2 werelde. Maar ek moes 'n openheid hê om te hoor. En vandag is ons 'n hegte gesin. Ons seuns en ons dogters funksioneer soos hulle as gesin funksioneer het. Want ek het 'n keuse gemaak om te sê, ek het 'n ander blootstelling. Weet jy, en dis vir my beter. Want die omstandighede is ander. Sy moes weer aanpassings maak om my passie rondom vriende te akkommodeer. Want dis wat ons gehad het, so ver van die familie. Ek wil nie eerlik wees met myself. Dit was oor die seer nie. Ons sit in 'n situasie waar Marianne se oudste broer verongeluk het een aand op pad terug huis toe. Dis nie tydperk voor selfone. So daar's gewag, die tyd het gekom en die tyd het gegaan en Boeta is nie by die huis nie. Tot die polisie aan die deur klop. Al 4 die manne is op slag dood. So nou moet ons elke keer as ons iewers heen ry bel as ons daar kom. Aanvanklik hier in die 80er jare het my frustreer, want al wat jy gehad het, is die telefoon wat jy so opgetel het. En ek het gevoel, maar ek is 'n volwassene. Dink hulle dan, ek kan nie kyk na hulle kind nie. Tot ek die seer, wat daar was, dit raak gesien het en respekteer het. Nou die wiel gedraai. Nou ry ons seuns in die donkerte van die nag. En Marianne het 'n ander belewenis daarvan is ek. Want ek het nie die geskiedenis nie. Ek het nooit die ervaring gehad, iemand het nie huis toe gekom nie. Maar sy het. Ja, nou die aand, moes ons seun dieselfde pad ry, wat ou moet verongeluk het. Dit maak dinge wakker. Dit bring dinge weer terug, wat die ou vir mekaar moet sê, jy moet eerlik wees met jouself. Gemakkelijk in my mild. Weet jy, ons van een merwis, ons is beduiweld, ons is kortaf, en dis soos het is. Dis nie soos het is. Dis swak gedrag. Dis aangeleerde gedrag. Verdedigingsmechanisme.
As jy groot geword het, waar ek groot geword het, sal jy dit ook gedoen het. Mag so wees. Dis nie te sê, dit was die regte gedrag nie. In jou omstandighede, verseker. Maar nou is jy in ander omstandighede, en jou kinders is in ander omstandighede. Gedrag hoef nie dieselfde te wees nie. So, hoe gee ek Jesus 'n werkbare hart? Deur erns te maak om terug te gaan, tyd te spandeer, ons het aan die begin van die reeks gesê, hoe meer tyd ek spandeer met myself rondom hierdie sake, hoe meer gaan ek kry. Hoe meer gaan die Here Jesus kan doen. Want die Here is gebind deur wat ek in hom gee om te doen. Ek en jy het 'n vrye wil. Die Here gaan ons nie dwing nie. Waar ek en jy ons hande en harte oopmaak, sal hy oorvloediglik betrokke raak. Waar ons toemaak, sal die Here dit respekteer. Dit bring ons by vanoggend se vreugde om aan te sit by die tafel van die Here. Ons het reeds vir mekaar gesê, Jesus se gesin van herkoms nederig, 'n skrynwerker, pappa. En in die oë van die wêreld weet ons Maria en Josef se huwelik en swangerskap het sy eie, kom ons sê maar kinderstories gehad in 'n klein dorpie soos Nazareth. En dan het Jesus 'n ander gesin gehad, die 12 disippels, sy vertrouelinge. Ja, in die laaste maaltyd, maar ons weet om hierdie tafel is 'n Judas. Ons weet om hierdie tafel is 'n Petrus, wat hom 3 keer verloon het. Ons weet hy het gaan bid in Getsemane met erns, hy het bloed gesweet. En hierdie vertrouelinge van hom het keer op keer maar net aan die slaap geraak. Het nie eers die vermoë gehad om saam met hom te waak nie. So Jesus het 'n begrip as ek en jy vanoggend by die tafel aansit en sê, die huisgesin waarvan ek deel was, het sy gebrokenheid gehad wat deel van my lewe geword het. Die huisgesin wat ek tans die pa of die ma of die oupa of die ouma van is, of die vriend of vriendin, ook daar is gebrokenheid, en deel van daai gebrokenheid het ek ingedra. Die Here het begrip daarvoor. Dat alles ten goede kan meewerk. Jesus se sterwe aan die kruis, die uitkoms daarvan, die grootste getuienis van Romeine 8:28, dat alles ten goede meewerk vir die wat die Here liefhet. So kom ons neem vanoggend hierdie broodjie. En as jy hom breek, dink slegs aan een faset van gebrokenheid in jou gesin van herkoms wat jy vanoggend onder leiding van die Gees intens beleef het. Weet dan, as jy hierdie broodjie breek, dat die Here se liggaam gebreek is, sodat ook vir my en jou wonde genesing kan kom. Neem dit, eet dit en glo dit van harte. As ons die wyn neem, Jesus het die wyn ingestel as die teken van 'n nuwe verbond, 'n nuwe bedeling. As jy vanoggend 'n ervaring het dat die Here ook vir jou gewys het, daar's dinge wat ek en jy nie net moet van kennis neem wat ons moet herken nie, maar daar's dinge wat moet verander. Dan is hierdie vanoggend ook vir ons die seël daarvan, die waarborg, die teken dat 'n nuwe manier van doen en leef moontlik is. Neem dan vanoggend ook hierdie wyn. Drink dit en glo van harte dat sy bloed gevloei het vir my en vir jou, ook dat die nuwe in ons lewe moontlik kan wees.
Hemelse Vader, ons dra stuk gebrokenheid in ons saam, en soms, Here, bring ons gebrokenheid weer verander, een stukje gebrokenheid. Ja, Here, vandag wil ons onszelf vir U kom gee. Een week wat voor lê, Here, aan die voete kom sit en vra dat U met ons tree vir tree sal stap, Here. En dat U vir ons sal lei. Terug op ons spore om te gaan ontdek. Terug op ons spore, Here, om te herken. Soms vir die eerste keer na 40 jaar. En Here, ons kan niks doen aan wat voorbij is nie. Maar ons kan alles doen vir wat voor lê. Wil jy ons op die pad lei dat ons deur die Gees genesing sal ontvang, Here, maar ook die krag om dit wat ek moet verander, te verander. Ons vra dit in Jesus naam. Amen.